Ons is hier bij Majuba Berg, hier bij die Majuba Fees. En langs mij staan Henk van der Graaf. Hij was die spreker wat die feesrede geleverd heeft. Henk, jouw rede, het jy een paar punten aangehaal wat voor ons mensen moet bewust maken van onder andere die slag van Majuba. Kan je net voor ons van jouw punten net weer herhaal? Wat is voor jou belangrijk wat ons in vandaagse tijd moet inneem en van bewust moet wees? Wel goed, ek het nou maar in die eerste plek begin om vir die jonge mense te waarsku dat jy nie altyd Engelsman moet geloof nie. En vooral nie as jy vir jou opdrag gee nie, nou sê ek sommer daar by, daar is goeie Engelse nie, ek gaan dit nou nie, daar sit nie. Kreek maar jou tema, jy het om begin met? Die Engelse, die een opdrag wat die Engelse eindelijk gegeet, nie vir ons nie, maar wat ons nou maar wat ons definitief wel ons eie kan maak, is Remember Majuba. Dit was natuurlijk hulle kreet geweest na hierdie vernederende slag van Majuba, toe hulle by die Tweede Vrijheidsoorlog kom, het hulle geskree, Remember Majuba. Maar dan het hulle nou die lelike stukkie daarby gesit, Revenge Majuba. En dit het hulle natuurlijk gedoen door oorlog te voer, door vrouwen en kinders, en door hulle kost te vergiftig, en door vishoeken en goed in hulle kost te gooi in die concentratiekamp, door die land af te brand, om soos barbare te kere te gaan. Maar die Britte het al die tyd het hulle alleen oor die boere versprei om hulle hebsig en hulle imperialisme om dit te regverdig. En dit was dat die boere een klomp barbare is, onopgevoed is, selfs dat hulle mense eet en die soort van goed. En toe kom Majuba en toe blyk dit dat die boere is eintlik 'n aardelike volk as jy kyk hoe hulle te werk gegaan het. Na die slag van Majuba, toe die Engelse nou gevang is, net voor dit, die Engelse het hier so die werk beset met die gedachte, met die leen wat Brittanje in hulle kop ingesit het, van hierdie boere is elke barbare, en toe die boere nou bezig is om my veldslag te wen, en dan komt die boer op die berg, en dan is daar op die plateau. Toe was daar van die jong soldaten, wat definitief nie in boerse hande beval nie, want hulle sou half opgeëet word, en toe het hulle aan die kant van die berg afgespring was. Rekord daarvan dat daar een klompje afgespring. Is dit ook om die statistieke nie sê, soveel is dood nie, maar soveel het oorleef? Kijk, daar is een klompje wat dood is, wat hulle die lijken daarvoor gekry het. Daar was hier een klompje wat gewond is, en dan is daar die statistieke van die wat gevang is. Maar as jy die vier optel, die drie optel, dan is daar een paar wat kort kom. En hulle is waarschijnlijk dat die hazepad gekies daar van die berg af, omdat hulle die vrees vir die boere gehad het. En toe die boere nou vir generaal Collie doodgeskiet hebben op die berg, wat vir die Britte een geweldige vernedering was, want dit was die tweede keer in die Britse geschiedenis dat een generaal op buitenlandse grondgebied gesneuvel het. So dit was vreselijk vir die Engelse. Wie was toen nou die eerste ene? Ek weet nie, was die eerste nie, dit was iewester in Azië gewees, op een van die Engelse veroveringstochte, daai kant. En nou ja, toe was het nou, hierso was het Collie gewees, nou ja, toe die Britte nou oorgegee, en toe het hulle achtergekom, hierdie boere is eindelijk absoluut, dis adelmense, hulle is beskaafd, hulle is opgevoed. Die boere het generaal Collie se lichaam hierso afgedra, met militaire eerbewijs, nou maar die Engelse oorhandig. Lady Roberts het later, het sy een stuk geskryf tussen die twee oorloë. Haar broer was hier gewees. Hy was gevangen geneem hier bo op die berg. Hy was heeltemal uitgeput en moeg. En nou skryf sy daar so dat sy, dat die broer het vertel hoe eerbaar en hoe ordentlik hierdie boere hulle behandel. Vir hierdie ongenooide gas wat nou skielik by die boere is, en hoe hulle nou regtig waar op die hande gedraad. En toe sê, nou wil ons weer een tweede vrijheidsoorlog begin, wat heeltemal onregverdig is teen hierdie mense, wat so ordentlik en so beskaafd is. Toch het Engeland aangegaan met die leen van die boere is die barbare, en hulle moet maar eindelijk uitgewis word, sodat die Engelse beskawe nou die wereld kan oorneem. Ja, ons het nou gesien wat het in die Tweede Wereld of Tweede Vrijheidsoorlog hier met die Engelse beskawe gebeur. Jy weet dat hulle plaashuise afgebrand het, hulle was jaloers op die boere gewees, want die boere het vee gehad, ek ben hulle het in Londen, het hulle nog nooit in hulle lewe een stuk skaap geëet nie. En hierso is dit, so hulle die skape vermink geskiet, daar is getuienis van hoe hulle hoenders sal vermink het, en die soort van goed, dit is nou nie die beskawe wat jy in elk geval wil heen nie. En ek ben boere is lief vir hulle dieren, hulle behandel hulle dieren met respect. So, en dit, as nog steeds met die leen wat Brittanje mee voortgegaan het, het hulle dus die Tweede Vrijheidsoorlog op die meest barbaarse maniere hanteer. Maar ek denk die moderne boerevolk van vandag is nog net sulke beskaafde, ordentelike mense.
As jy nou kyk hier so by die Majuba fees hier, almal is vreedsaam, almal is ordentlik, ons los die bakkies in die karre en die tente oop. Jy het nie nodig om 'n veiligheidswag 24 uur daar te sit nie, want ons het nie behoefte daan om ander mense so goed te vat nie. Net soos die boere niemand so grond ooit gesteel het nie. Ja, daar was wel 'n bietjie naïewe onderhandelings gewees om te kyk of jy grond kan kry, en dan het jy nog steeds weer te doen gekry met die verraad van onbetroubaarheid van ander mense. En ek dink vandag die hedendaagse boere is nog steeds beskaafde mense. Ons staan nie in skree kill the Africans of one black one bullet nie, jy weet soos wat dit dikwels is. Ons hou onsself by die eerbare pad, en ons sit vandag nou weer in 'n situasie wat ons nou weer ons vryheid verloor het. En ons kan as boere nog steeds heel wat dinge doen om jou vyand te frustreer. Jy hoef nie deur een versier van een geweer te kyk nie. Net jou kultuur, jou taal, om dit alles te handhaaf, jou eie instansies daar te hê. En ek dink dit is 'n boodskap wat 'n mens kan bly uitdra van Majuba. Henk, maar as ons nou gaan kyk na vandagse boere, jou boodskap van Remember Majuba, hoe kan mens Remember Majuba in vandagse context aktueel maak? Ek dink ons moet altyd trots wees op ons geskiedenis, en ek dink ons geskiedenis, die slag van Majuba op sigself, was net soos baie van die ander veldslawe wat die boere gehad het, Vegkop, Bloedrivier. Hierdie kon uit 'n menslike oorweging, was dit nie moontlik gewees nie. Jy weet, as jy gaan kyk, die Engelse het die terreinvoordeel gehad, hulle het bo op die berg gesit, die boere moes hier van onder af opklouter. Hulle moes die manne wat gerieflik ingenestel was daar bo, moes hulle daar gaan afhaal. Dit was 'n moeilike opdrag, en hulle moes het nog op 'n Sondag doen wat hulle nie wou gedoen het nie, want ek meen hulle het altyd het hulle die Sondag gerespekteer as die Sabbat. En die ding van Majuba is, jy moet nooit opgee nie, jou vryheidsstrewe moet net nooit tot niet gaan nie. Majuba was eintlik die hoogtepunt na die besetting van die Transvaal van 1877, toe die Britte net eenvoudig ingestap het. Die Britse vlaghuis het in Pretoria gesê, nou is julle weer 'n kolonie, en die boer het nie eens geskoot geskiet nie. Maar dit het hulle gevat, van 1877 tot by die gelofte van Paardekraal van 1880, om weer te sê, maar luister, ons het nou alles probeer om by ons vryheid uit te kom, niks het gewerk nie, op 'n beskaafde manier, en dit het nie gewerk nie, nou het ons die streep getrek, en toe trek hulle die streep, en toe hulle die streep, het hulle gewen daar so. Wat interessant is, jy weet die boere, daai tyd, nou doen ons dit vandag, Remember Majuba, ons doen dit nou elke jaar, wat nodig is. Daai tyd was het nie regtig die geval gewees. Engeland het natuurlijk die Eerste Vryheidsoorlog heeltemal probeer onder die mat invee in sy eie geskiedenisboeke, want dit was natuurlijk die een nederlaag en die een vernedering na die ander ene gewees. En ons boere was te nederig gewees om daarvan 'n groot propagandaveld toch te maak. Ek dink vandag kan ons dit doen. Om te wys, jy moet volhard. Tyd is nie in ons hande nie. Die tyd kan, enige tyd kan 'n ding verander, enige tyd kan 'n ding omgekeer word. En ek dink dit is wat Majuba vir ons moet wys. En weer eens, die geloofsbesef wat daarmee saamgaan. Jy weet, ek wil amper sê, bo natuurlijke oorwinnings van die boere, wat hulle gehad het by verskeie plekke, wat Majuba ook was, en dit behoort ook dan jou geloofsbegronding weer sterker te veranker. Henk, maar ons sit in Suid-Afrika weer met 'n regering wat soortgelyk geklassificeer word, seker nie heeltemal nie, maar wat soortgelyk geklassificeer word as aan die Britte. Die huidige regering is dalk net baie meer onbevoeg, maar wat wel die geval is, dat dit skep 'n vlambare situasie. Dink jy ons sal reg wees wanneer die vlambaarheid in anargie en chaos ontaard? Wel, ons gaan nie 'n keuse hê nie. Want ek meen, ons is daarom baie vinnig en baie naby aan anargie, as een mens kyk wat in die land aangaan, en die vuurtjies besig om te smeel, nie net onder ons eie mense nie. En daar kan daar konflik wees tussen die ander klomp, en die grootste fout wat ons gemaak is daarby betrokke te raak. Jy moet een kant staan, maar dit gaan beteken, jy moet reg wees daarvoor, dat jy jouself kan handhaaf, dat jy self kan oorleef in daardie tyd. So, ons het nie 'n keuse nie. Dit gaan dom wees om die voorbereidings wat jy nou kan doen, nie te doen nie, dat jy onkant gevang word. En is ook belangrik dat ons moet weet wanneer om die agressor te wees en wanneer om die, weet net, in verdediging terug te staan. Want die oomblik wanneer ons te proaktief raak, dan raak ons ook 'n bedreiging vir hulle oë. En nou moet die balans handhaaf. Hoe sien jy dit? Kyk, in die wereldse oë is die agressor altyd die verkeerde ene.
En dit is hoekom in die Tweede Vrijheidsoorlog daar so baie van die lande was wat hulle steen uitgesprek het ten opzichte van die boere. Ongelukkig was die Britse Rijk hopeloos economisch te sterk. So nie Duitsland of Holland of Rusland of wie ook al van die tijd, wat wel vrijwilliger korpsen hier so gehad het, het die moed gehad om een nationale conflict met Engeland aan te gaan. Nie. Maar Engeland was die agressor in die hele wereld het geweet en niemand het van die wereld gehou nie. En ons sit nou in een selfde situasie, ek ben ons is nie die agressor nie. Dis nie ons wat grond wil vat nie, dis nie ons wat BEE pleeg in mense uit werk uithaal, dis nie ons wat die raciste van die wereld is nie. Wat my wel een bykie pla is dat ons te gemakkelijk is daarover. Ons mag maar af en toe net een bykie tanden wees, want ek ben, jy hoef nie altyd die ander wang te draai as jou een wang geklap word. Jy het spesifiek ook gesê, dat as die boere van Majuba destijds teruggesit het en niks gedoen het nie, dan sou ons nie vandag gewees het nie. Inderdaad ja, precies dit. En ons is dit ook dan aan ons nageslag te weer verskuldig. As ons vandag sit en niks doen nie, wat gaan ons nageslag van ons sê? Henk, net een laaste vraag wat ek jou wil vraag, jy was ook betrokken by internationale, ek wil amper al sê, onderhandelinge, bewismaking, om dit wat ons in ons kultuur, ons boere Afrikaner kultuur doen, om dit in die wereld te gaan uitdra en sê, maar kyk nou, ons werk na een vorm van selfbeskikking, wat hopelik dan ons wil uitloop na een soevereine stuk aarde. Kan jy vir ons net meer inlig, waar staan ons met die proces, en wat gebeur nie? Kijk, daar is baie sympathie vir wat met ons mense hier so gebeur. Ek dink die ding wat natuurlijk die sneller getrek het, was die geweldige hoeveelheid plaasmoorde wat daar is. Plaasmoord is in enige internationale taal, is plaasmoord een woord soos wat hulle apartheid geken het. Mense weet precies wat het is, die plaasmoorde. Alles is in Afrikaans? Alles in Afrikaans, ja. Ek en die Geldenhuis president van TLI gaan nou juist in maart maand, gaan ons weer een afvaardiging van die Europese parlement sien, wat deurkom Kaapstad toe en ons gaan hulle daar te woord staan. Juist om te praat oor wat is die probleme van landbouw. En as hy nou praat van die probleme wat die landbouw het, dan uiteindelik is die oplossing wat landbouw het, is dat jy ook maar een eie regering het. Jy moet maar een bykie gaan insit in hierdie vergaderings wat jy met die ANC-bewindse minister van landbouw het en al die plekke wat jy die weersin teen ons boere wat daar is, maak ons net bewus daarvan dat ons kan nie in so'n bedeling vir altyd en ewig bly nie. So, maar weer eens, daar is baie sympathie in die buitenland, daar is baie mense wat het weet, daar is baie mense in die buitenland wat nie kan verstaan, dat ons in 1994, die boere, die nasate van die boere wat Majuba gewen het, en wat Engeland vir 3 jaar bezig gehou het met die Tweede Vrijheidsoorlog, dat hulle net eenvoudig oorgegee het aan die ANC nie daar was. En dit het 'n klomp van die mense ontnigte, dat hulle eintlik hulle bande so bietjie met ons gebreek het. Hulle sê, dis nie moontlik nie. Dit begin toch terugkom, maar die uiteinde van die ding is, ja, ons kan dalk sympathie kry, en ek dink ons hele benadering moet wees, dat as jy dit by die buitenland kan regkry, dat jy 'n situasie van vyandige gesindheid, wat hulle dalk kon gehad het in die verlede, wat nou dier die realiteit bietjie verander, dat hulle neutraal word, het ons ver gevorder. Moet nie denk, hulle gaan ons vryheid vir ons kon gee nie, ons gaan het moet self doen. Ons gaan self die besluit moet neem, maar as jy een ou kan kry, wat afhankelijk teen jou sou gewees het, en hy is nou onafhankelijk, en hy sê, goed, as jy dit kan regkry om jou selfbeskikking te kry, ek gaan nie in jou pad staan nie, dan het ons al klaar baie ver gevorder. Henk, maak het een probleem met die definitie van vryheid. Dit voel my asof die mense in verskillende areas van Suid-Afrika die definitie van vryheid anders te verstaan. Die jongens in Pretoria oos sien die definitie van vryheid om na Spar en Woolworths toe te kan gaan en daar weet vrylik te kan gaan rondloop en kos koop. Terwyl sekere ander groepe verstaan vryheid al nou meer in die context wat ons bedoel. Wat is die definitie van vryheid dan? Ek dink, precies soos wat jy dit sê, elke persoon beleef sy vryheid dieselfde. Ek dink as een mens na die heel kern van die punt toe gaan, lewe ons in absolute vryheid, want niemand het ons gekeer om Majuba toe te kom nie. Ja, die paaie maak het veel moeilik om by Majuba uit te kom met al die slaggate, maar nog steeds het jy die vryheid om te doen wat jy wil. Ek dink as een mens kyk na politieke benadering van vryheid, dan gaan dit oor die reg van volkere om oor hulle self te regeer.
En dit is die vrijheid waarna ek graag sou verwys, en ek ben jou enige vorm van selfbeskikking sal in daardie raamwerk wees. Ek dink mense wat dink, hulle is vry en ons sien wat is in die land aan die gang. Jy is nie vry as jy deur Eskom gevangen gehou word met jou elektrisiteit nie. Jy is nie vry as jy nie meer kan beweeg waar jy wil beweeg nie, omdat die brandstofheffings net eenvoudig te hoog is, jy kan dit nie meer bekostig nie. En ek dink as mense begin deurdink, wat se gewaande vryheid ons het, wat ons eintlik nie meer het nie, dan gaan ons waarskynlik by die boodskap kan reg uitkry, maar ons moet iets anders kry as dit wat ons hier so, wat ons nou op die oomblik het. Henk, my heel laaste vraag, dit is nou die tweede laaste vraag wat ek nog vir jou vraag. Die vraag die jy wil vraag is, die narratieve van die wereldsysteme, ek wil amper of sê die wereldorders, wil nie ons met 'n volk wees nie, wil nie volke moet as volke bestaan nie. Mag ons 'n volk wees? Natuurlijk mag jy 'n volk wees. Ek denk dit is deel van die skepingsorde, want daar is volke geskapen. Elke volk in die wereld het die recht om volk te wees. Ja, jy is heeltemal recht, daar word pogings aangewend om natuurlijk waarom word die volk geken? Word dan sy kultuur geken, sy taal, sy hele levensbestaan? En as jy gaan kyk in Europa, wat toch eindelijk Europa is een continent van volkere, jy het jou Duitsers, jou Nederlanders, Franse, Engelse, Swede, Finne, wat ook al jy weet, wat altyd nog baie trots was op hulle geskiedenis, hulle afkomst, hulle taal, hulle kultuur, met die Hollander en die Duitser verskil van mekaar, alhoewel hulle dalk dieselfde ras is, maar daar is kulturele verskille wat daar is. En natuurlijk jou wereldorders probeer juis om dit nou gelijk te maak met natuurlijk die oorstroming van immigratie, om te kyk of jy uiteindelik die volkere identiteit kan uitteel. En ek dink dit is wat hulle hier so by ons in Suid-Afrika ook sou probeer. En dis een van die sterkste punte waarop ons sou moet waak. En so praat Henk van 'n graaf wat al diep spore getrap het in die, kom ons met die politieke benaderings en die politieke oplossings wat ons soek om vir ons volk weer as 'n identiteit daar te kan stel en op sy eie te kan voortbestaan. Hoe lyk die Mayuba vir die jeug? Elke generasie het 'n Mayuba wat uitgeklim word. Elke generasie het 'n probleem wat hulle moet oplos. Mayuba fees het ons as jeug weer hoop gegee. Nie net omdat daar baie mense, veral jong mense was nie. Nee, dit het my hoop gegee, omdat ek gesien het hoe patriotisme in ons jeug begin vlamvat. Die jeug van vandag honger na 'n identiteit. 'N identiteit wat die afgelope paar dekades afgebreek is. Ons is moeg daarvoor, om jammer te sê, vir ons geskiedenis. Vir ons voortrekkere voorouers was die groot trek wat gevul was met nederlaai en wonderwerke, hulle Mayuba. Nederlaai soos by Bloukrans, waar families totaal en al uitgewis is. Soos by Italeni, waar Piet Uys en sy seun gesneel het. Maar ook wonderwerke, soos by die slag van Vegkop. Waar 'n handjievol voortrekkers teen die aanslag van 5000 Matabele staande gebly het. Soos by Bloedrivier, wat belangrik was in die ontstaan van ons volk. Ons voorouers se volgende Mayuba het met die annexasie van die ZAR in 1877 begin en met die slag van Mayuba op 27 Februarie 1881 geëindig. 18 jaar later begin die volgende stryd wat lank, swaar en duur is. Ons volk verloor 1/3 van sy populasie in 3 jaar. Daarna is dit die stryd na republiek word, gevolg deur die grensoorlog. Nou is ons eers besig met die Mayuba van plaasmoorde. Maar wat is die stryd wat ons as jeug moet aanpak? Ons het groot geword in 'n tyd waar ons geskiedenis nie aan ons geleer word nie. Maar waar ons steeds jammer moet sê vir dit wat ons nie eers van weet nie. Ons word groot in 'n land waar ons nie trots op ons kultuur en geskiedenis mag wees nie. Ons mag nie eers die goeie, waarvan daar so baie is, uitlig nie. Ons mag nie eers ons geskiedenis noem nie. Daar word daagliks aan ons gesê dat ons nie in Afrika hoort nie. Ons raak geskiedenisloos, kultuurloos, identiteitloos, vestingloos en daarna godloos. Die geskiedenis is bewyse dat ons ook hier hoort. Daarom sal ons trots wees op ons geskiedenis. Ons sal, soos Susanna Smit, eerder kaalvoet oor die Drakensberge loop. As wat ons weer skaam moet wees oor ons geskiedenis in ons eie land.
Ons sal trots wees op Delaray, De Wet en Paul Creer, ten spuite van hulle foute. Ons sal trots wees op Susanna Smit en die deursettingsvermoë van ons volkse vroue. Ons sal trots wees op Martinus Oosthuizen en die story van Benny Liebenberg. Ons sal aan ons kinders vertel van oom Stoffel Wolf Snyman. Ons sal hulle vertel van die groot hart van Joppie Fourie. Ons sal hulle vertel van die heldinne Johanna van der Merwe en Katarina Prinsloo. Maar bovenal sal ons kinders enig vertel dat het God was wat ons voorouers elke keer gehelp het om hulle Majuba uit te kry. Dat het God was wat ons op die suidpunt van Afrika geplaas het. Om tot seën te wees vir ander volke, tale en nasies. Dit is ons plig om as jeug van ons tyd te veg vir ons identiteit, ons geskiedenis, ons kultuur, ons bestaansreg en ons geloof in ons God.